Estie, goeiemôre, vertrou dit gaan goed. Jammer ek kom nou eers na jou kant toe. Maar lekker aan die gang en besig hier aan my kant. Baie dankie vir jou boodskap en ook baie welkom. En ja, ek het na jou vraag wat jy vir my gevra het gekyk en ek gaan jou antwoord wat op my hart gelê word en mag die Here daardeur natuurlik verheerlik word. Dit is wat baie belangrik is. Ek wil graag ja, dit wat op my hart gelê word, gaan ek met jou deel. En ja, mag die Here se perfekte wil daaroor geskied. Ek bid ook vir 'n wag vir my mond dat die Here my tong sal knoop. Dat ek net sal spreek uit my gees, uit my hart, uit wat natuurlik van hom afkom. Baie baie belangrik. Die Here het die huwelik ingestel vir 'n doel en 'n rede. Verstaan jy? Ek wil vir jou sê, jy vra my as jy reg of verkeerd. Jy's 100% reg. Dat enige seksuele kontak wat of van kinders hê, is vir die huwelik bedoel. Alright, en ja, jy kan maak wat jy wil, jy kan jou lewe lei soos dit wil, maar waar God te is, jy is Satan baas, verstaan jy? En dit wat outomaties gebeur, dat daai kindjie is buite die eeg, buite die huwelik gebore, en dit maak outomaties dat daar vloek oor die kindjie is, en natuurlik oor die ouer paar, die man en die vrou, wat daai kind verwek het buite eeg, buite die huwelik. Nou waar die geestelike leier natuurlik inkom, as ek jou reg verstaan, wat hy sê, dat as hulle gelofte met mekaar maak, dat hulle die kind sal groot maak, al is hulle nie getroud nie, wil ek vandaar vir jou sê, die Bybel is baie, baie hard en duidelik. Jesus het ons vermaning gewaarsku om nie 'n eed of 'n gelofte of 'n belofte af te lê nie. En die skrifte wat die Here op my hart lê om dit met jou te deel, is die eerste skrif wat die Here gee, is Matteus 5 vers 33 tot 37. Ek lees dit vir jou. Verder het julle gehoor dat daar van die ou tyd af aan die mense gesê is, jy mag nie jou eed verbreek nie. En 'n eed in die naam van die Here moet jy nakom, maar ek, dis Jesus wat hier praat, sê vir julle, moet glad nie 'n eed af lê nie. Nie by die hemel nie, want dit is die troon van God. Nie by die aarde nie, want dit is die rusplek vir sy voete. Nie by Jerusalem nie, want dit is die stad van die groot koning. Jy moet ook nie jou kop op die spel plaas as jy 'n eed af lê nie, want jy kan nie een haar wit of swart maak nie. Laat julle ja eenvoudig ja wees en julle nee nee. Wat meer gesê word as dit, kom van die bose. Dan gee die Here vir jou nog 'n skrif, Jakobus 5 vers 12. My broer, dit is baie belangrik dat julle nie 'n eed moet af lê nie, nie by die hemel nie, nie by die aarde en ook nie enige ander eed nie. As jy ja sê, moet dit ja wees. As jy nee sê, moet dit nee wees. Dan sal jy nie veroordeel word nie. En dan het die Here nog 'n skrif op my hart gedruk en dis Levitikus 5 vers 4 en 5 uit die Nuwe Lewende Vertaling uit. As iemand oorhaastig 'n eed van enige soort af lê, of dit nou vir 'n goeie of 'n slegte doel is, sal hy as skuldig gereken word, selfs al was hy nie ten volle bewus van wat hy besig was om te doen nie. Wanneer enige iemand op die manier bewus word van sy skuld, moet hy of sy die sonde bely. Verstaan jy? Jy sien die mensdom van vandag val uit mekaar. Het weet jy hoekom? Want die Bybel sê soek allereers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Nou ongelukkig wil ons eers alles hê en dan wil ons die koninkryk van God gaan opsoek. Jy is baie welkom om jou lewe te luister as jy wil, maar op die einde van die dag, jy kan na vier stemme in jou lewe luister. Jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister of jy kan na die stem van die Heilige Gees luister. En dis dit, die Here het vir ons elkeen 'n vrye wil en keuse gegee, maar jy moet besef en weet, as jy besluit te maak sonder die Here, sonder die riglyne van God se woord, moet jy nie huil as jou lewe uit mekaar uitval wat daar nie vrug en seën is nie, want dis wat Satan doen, omdat baie mense compromise aan die woord van God, swaai en draai aan die woord van God, hou Satan partytjie, waar God nie is nie, is Satan baas, en dis outomaties, en dis hoekom jy soveel egskeiding sien, dis hoekom jy soveel mense sien, wat in voorhuwelikse seks vasgevang is, en hoeveel kinder wat buite die eeg, buite die huwelik gebore word, omdat hierdie type goed ons mense nie geleer word, die verstaan jy, dat ek vandag vir jou sê, ek werk met hordes, baie mense wat op my pad kom, en weet jy,
dit is absoluut skokkend, jy weet, jy vra vir hulle, wat sien hulle as sonde, wat sien God as sonde, wat sien ander mense as sonde, dan kom jy achter, maar hierdie mense het die idee waarvan praat, hulle weet hier wat sonde is nie, want sonde word nie vir hulle geleer in die kerke, wat sonde is nie, daar vind die sonde belijns plaas, en ek praat hier van bevryding nie, dit is absoluut skokkend, en dit waar die grootste probleem, en dit is een kritieke fout aan die kant van ons kerke, wat ons alles vlees kyk, ons kyk het nie geestelik nie, en dis hoekom ek vir julle altyd sê, Satan het verskrikke baie geestelike regte oor ons land en ons mense, omdat ons lewe of God in sy Bybel nie bestaan nie. God het die huwelik laat instel teenoor 'n man en 'n vrou vir 'n absolute doel en 'n rede, en jy sal lees, ek sal vir jou 'n skrif stuur, ek wil nie sommer net so uit die hart uit vir jou sê nie, want ek, nou gee ek vir jou die verskeen, maar dis 'n nummerie, wat gebeur as 'n man met 'n vrou trou, byvoorbeeld, en sy het voor die huwelikse seks beoefen, en die aand wanneer hy met haar seksueel wil verkeer, en sien dat die tekens nie daar is, dat sy 'n maag is nie, het hulle haar voor die hoofpriesters gebring, en voor haar ouers, en dan as hulle wel waarheid gespreek, en dat hulle haar doodgegooi met klippe. Dis hoe ernstig voor die huwelikse seks was, in die tye voordat Jesus Christus kom, en ja, vandag gooi ons mense nie dood met klippe nie, daar is vir jou genade, maar die woord sê, gaan uit en sondig nie weer nie, maar baie mense gebruik Jesus Christus se genade as 'n lisensie om in sondes te lewe, en soos ek vir jou sê, hulle kan seker lewe soos hulle wil, maar weet jy wat, as hulle God nie deel maak van hulle besluit, en iewers te lang the line, val hulle in 'n gat, of alles val uit mekaar, moet hulle nie vra nie, want die besluite wat hulle maak, het hulle God nie deel gemaak van die besluite nie. Ek wil ook vir jou sê, dat die Bybel is baie, baie hard en duidelik in Hebreërs 10 vers 30, 31, dat die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe, en om te praat van hierdie geestelike leier, wat jy aan my openbaar, ek wil nie weet wat sy naam is nie, die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe, maar 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte, en dat enige persoon wat 'n geloofde wil goedkeer, maar nie kinders wil lei, of jou mense wil lei na huwelik, om die dinge goed en reg te doen, sê vir my, ek sien rooi ligte, verstaan jy, maar ek los die oordeel, straf en vergelding vir die Here, want daar is 'n skrifie wat in die Bybel staan, Deuteronomium 17 vers 12, as jy enige gesalfde van die Here met minagting behandel, of 2 of 3 getuie stawe bevestig dit, het hulle jou doodgegooi met klippe, so dis 'n sonde wat tot die dood lei, jy sal my nooit sien, dat ek my mond uitspoeg oor enige geestelike lei, want baie van hulle is wel geroep, maar Satan het hulle tot 'n val gebring, en daai oordeel, straf en vergelding kom my nie toe nie, en daar waar ek miskien minagting van so 'n persoon praat, kan Satan my aankla in die troonkamer, en eis hy regte op natuurlik, en dis is sonde, as jy dit doen, wat nie net die geestelike deur vir Satan oopmaak om jou aan te val nie, maar om fisies in jou siel en gees te kom bly, of te kan manifesteer, 'n gevalle engel in jou siel, geestes areas van jou lichaam. So baie, baie belangrik, ek stem glad nie saam met die geestelike leier, wie hy ook al is, en het gaan nie oor die eie ek, en dit is baie belangrik, die woord sê, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie, ons moet minder word, en God moet meer word deur ons, Johannes 3:30. Nou baie belangrik, hy het sy leerstelling of sy leer wat hy versprei en verkondig, en hy wil allerhande sonde goed praat en goed keer, maar op die einde van die dag gaan dit nie oor sy opinie, gaan nie oor my opinie, gaan ook nie oor Satan, dit gaan oor geen ander mens opinie, alles gaan oor God se opinie, en as hy werklik in homself gesterf het, die Heilige Gees van God ontvang het, word hy deel van die een lichaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike lichaam in die geestesrealm, en die woord sê, die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus, en as een dit lei, lei ons almal saam, so God se Heilige Gees, Dit is hard en duidelik dat om 'n Christen te wees is 'n one man show nie. So God se Heilige Gees praat uit twee monde uit nie. As dit sy leerstelling, sy opinie is, as dit die manier is hy die publiek, die gemeenskap hier buitekant bedien, moet ons sy woord kan toets met die Heilige Gees, met die stem van die Heilige Gees. En ek sê vandag vir jou, ek bots totaal en al daarmee, want dit ek jou nou bewys uit die woord van God, ek sê, wat die Here sê, jy mag nie jy eet, jy mag nie jy belofte, jy mag nie jy gelofte maak, ek het vir jou uit die woord uit bewys, alright, punt nummer 2, dat vir God het die huwelik ingestel vir 'n doel en 'n rede, want dit is waar God
manifesteer. Dit waar sekuriteit gebou word, dit is waar oor sy vrug en seën gaan, is oor die huwelik tussen een man en een vrou. Dit is Jesus se kultuur. Verstaan jy? En daar's 'n doel en 'n rede en ek sal vir jou die brief aanstuur wat die Here op my hart druk, sodat jy kan verstaan hoekom net een man, hoekom net een vrou. Jy sal wel die skrifte sien wat ek vir jou gee wat dit aanbetref. Maar ja, ek stem glad nie saam oor hoe daai geestelike leier die dinge te hanteer nie. As die kinders mans genoeg is om of die jong mense op by mekaar te slaap, 'n kind is verwek buite die eeg, buite die huwelik. Dit sê vir my dat die besluite wat gemaak word sonder die Here gemaak word. En my raad aan hulle is om so gou as moontlik hulle lewens reg te maak, daai sondes voor die Here te bely en dan in die eeg verbind te word en dan by hulle beloftes te staan, want hulle is mos nou lief vir mekaar, hulle het nou al klaar kinder verwek, en dat hulle daai vloeke oor die kind en oor hulle van buite eeg, 'n kind wat buite die eeg gebore is en voor huwelikse seks, dat dit natuurlik van hulle afgevat kan word, en dis hoekom sonneblyns en bevryding so kritiek en baie, baie belangrik is, en ek sê met baie liefde en respect, nie een van ons, die woord sê daar sit een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is, maar die woord sê geseend is die wat besef hoe afhanklik hulle van God is. Ons moet ons sondes kan bely, erken en daarvan af distansieer. Bewys jou bekering met daar wat by jou bekering pas, gaan dan uit en sondig nie weer nie. Verstaan jy, Jakobus 2 vers 14 tot 26, geloof gaan gepaard met daar en daar gaan gepaard met geloof. Galasiërs 6, 7 en 8, wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die gees saai, sal genade ontvang in die koninkryk van God oes. So my raad aan hulle is om so gou as moontlik hulle lewens reg te maak voor die Here. Hulle moet nie net sonde bly, hulle moet bevryding kan ontvang. Onthou daai klein babaatjie wat hulle ontvang het, val onder die saligheid van die ouers tot hy of sy 18 jaar oud is. En hulle gaan pa staan as hulle daai kind afvallig maak van die Here. Verstaan jy, daai kind is nou klaar in sonde verwek. Verstaan jy, so dis baie belangrik dat daai kind en suiwerheid en heiligheid, waar daar is outomatiese vloek oor die klein babaatjie en ook oor al twee daai ouers vir voorhuwelikse seks, maar ook die baba wat buite eeg, buite die huwelik gebore is. Dit is ongelooflik baie belangrik dat hulle in suiwerheid en heiligheid, hulle kan uitstel, hulle kan hierdie boodskap aflag, 'n absolute bespotting daarvan maak. Hulle moet net weet, as die trompet môreoggend blaas en Jesus Christus kom af, het hulle hulle probleem, want hulle definitief 'n probleem. By God, as jy reg of weg, jy is of warm of jy is lou, want as jy lou is, gaan God jou in elk geval uit sy mond uitspoeg. Alright, so hulle staan op die greintjie om deur God uitgespoeg te word, so baie maklik is dit. Ek sal nooit in my lewe sonde goed praat, jy kan God nie met sonde behaag nie, God haat sonde, en niemand sal die koninkryk van God sien sonder heiligheid nie. Wat is heiligheid? Dit is die eindproduk van gehoorsaamheid, Hebreërs 12 vers 14, sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God sien nie. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Niemand van ons is perfect nie. Ek is nie om stokke en klippe te gooi nie. Die Here sê ook in Lukas 12, 47, 48, hard en duidelik, eintlik kort en kragtig, dat hy sal nie mense met stokke slaan en met klippe gooi, as hulle nooit die egte suiwer woord ontvang het nie. Maar ja, jou werk is om te praat, jy het ook goed en reg gepraat, jy kan dit in jou lewe nie goed keer en goed praat nie, en ja, ek stem glad nie saam met daai geestelike leier, wie hy ook al is, die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe, ek staan nie belang om te weet wie dit is nie, maar ja, Jakobus 3:1 sê die woord, dat nie almal van ons moet leermeester wil wees, want ons gaan anders te beoordeel word, hy sal rekenskap gee, vir die manier hoe hy in die naam van die Here gepraat en opgetreed, hoe hy God se naam in oneer gebring het, en hoe hy 'n absolute struikelblok vir daai twee jong mense was. Jy kan nie die Bybel buig en swaai en draai om by jou behoeftes in te pas nie, met alle respek. Dit gaan in elk geval nie oor jouself nie. Alles gaan oor ons broer en koning Jesus Christus. En mense het geleer om te compromise, swaai en draai in die woord van God, om God met 'n halfhartige hart aanbid en dien. En dis alles deel hoe ons geloof sy krag verloor, hoe die Bybel doodgepraat en doodgepreek word, maar daar's geen krag. We must walk the talk. Verstaan jy, ons moet die Bybel kan uitleef. Lukas 6:46 sê die woord, wat help het julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie die woord nie. Ek sluit af wat ek 'n skrif gee, en dit is Johannes 3:36, wat die woord sê, wie in die Seun glo,
die ewige lewe, wie aan die seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom, hard en duidelik. So ja, by God is jy reg of jy is weg, klaar, daar is geen middel weg nie, en daar is baie geestelike leier wat hierdie type sonde sal goed praat, hulle is by my, is hulle op die verkeerde plek, ek sal dit in my lewe nooit goed praat nie, as jy by my draai kom maak, gaan ek vir jou regheid uit die woord van God uit vermaan en waarskie, want dis ons werk om te weerleen, te bestraf en te vermaan, maar ook met wysheid te bedien in liefde en ook die Here se belang op die hart te dra en ook nie sy naam in oneer te bring nie. So ja, Estie, kort en krachtig, ek dink ek het vir jou geantwoord, wat op my hart gelees, mag die Here se perfekte wil geskied. Gods rykste seën word vir jou toegewens en ja, jy was definitief verkeerd, jy het absoluut goed en reg gepraat, en in my raad aan hulle is bekeer, so gauw as moontlik draai terug, ons sien hoe gaan het in Israel, ons sien hoe gaan het oor die hele wêreld, jy weet wat, ons lewe in 'n wêreld wat jou lewe binnen sekondes verander kan word, en is nou tyd om jou lampe vol te maak, en ja, jou lewe terug te draai na die Here toe, jy soek God se seën en vrug oor jou lewe, veral as jy nog 'n klein babaatjie ook het, jy soek God se seën oor jou seksualiteit, oor jou gesondheid, oor jou finansies, oor jou huwelik, oor jou vrou, jou man, jou kind, oor jou werk, jou besigheid, jou verhouding met God, en jy gaan dit op so'n manier doen, jy, God en Jesus, of sal ek sê, Jesus en Satan lê nie op een bed en slaap nie, verstaan jy, dis hoe dit geestelik kyk, en op die einde van die dag sit hulle wys die been, met elke been in 'n ander koninkryk, en jy gaan vir God ongelukkig nie so dien nie, definitief nie, so ja, ek dra hulle belang op die hart, ek praat met liefde, omdat hulle siel vir God belangrik is, so dis so makkelijk soos dit, sterk wees, positief wees, en onthou die Here het ons vermaan en gewaarsku van valse profete en valse christusse, wat allerhande wonderwerke en teken sal doen, wat selfs die uitverkorenes sal probeer mislei, maar hulle sal natuurlik nie regkom nie, want as ons luister na die stem van God, sal hy ons lei in waarheid, wat natuurlik die belangrikste is. Sterkte daar, Godsrykste seën, dankie vir die inloer, en jammer, jy moes so lang gewag het, hoor, shalom, vrede word vir jou toegewend, groetnis, bye bye.